Baie welkom by Mosaïek Oordenkings. Ek is Marina Strydom van die Ooskerk en hierdie week gesels ons met mekaar oor die groter tema uitnodigings van Jesus en spesifiek vandag oor kom leer oor geld en goed. Ek dink min mense besef dit, maar daar is nie eintlik 'n tema waar Jesus meer praat as oor geld en goed nie. Nou sou die vraag natuurlik wees, waarom sou dit vir Jesus so belangrik wees? Waarskynlik omdat Jesus besef dat wanneer ons vasgevang leef in ons behoefte aan geld en 'n behoefte om net meer en meer goed te hê, kan ons eintlik nie as vrye mense leef nie. So sien ons byvoorbeeld dat wanneer ek vasgevang is in 'n greep en 'n soeke na finansiële welvaart, of ek nou dit het en of ek dit nie het nie, begin dit mettertyd my hele lewensagenda bepaal. En dit maak dat ek nie kan fokus op daardie dinge wat werklik vir God belangrik is nie. Ons sien in Matteus 6 vers 19 tot 21 hoe Jesus sê: Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. In hierdie gedeelte is dit baie duidelik dat Jesus vir ons sê, jou lewensagenda bepaal uiteindelik wat regtig vir jou belangrik is. So as jy net al meer en meer goed wil koop en al meer en meer dinge wil besit en soveel as moontlik smag na soveel as moontlik geld, dan gaan dit uiteindelik bepaal wat jou lewensagenda gaan wees. 'N klomp jare gelede is daar hierdie term ontwerp wat bekend staan as affluenza. En as mens sou kyk wat affluenza beteken, dan sê hulle, it's a painful, contagious, socially transmitted condition of overload, debt, anxiety and waste resulting from a dogged pursuit of more. Wanneer ek 'n slagoffer is van affluenza, beteken dit dat ek dink ek is onaantastbaar, omdat ek soveel geld en goed het, dat niks in my lewe eintlik kan verkeerd loop nie en daarom probeer ek my geluk en my lewenssin koop. Maar ons weet baie goed dat jy alles in jou lewe kan hê en tog kan jy nie geluk en lewenssin ervaar nie. So ruk gelede het ek gehoor hoe Trevor Hudson sê, "Let the journeys win. It's okay." Baie van ons leef nog steeds met hierdie mentaliteit dat ek die beste en die meeste sukses moet behaal in terme van finansiële welvaart. Welvaart is vir baie Christene 'n geweldige belangrike ding en so sien ons dat baie gelowiges eintlik maar vasgevang sit in die greep van 'n welvaartsteologie. Hierdie welvaartsteologie kom waarskynlik uit 'n sekere Ou Testamentiese verstaan waar daar geglo is dat jou finansiële voorspoed 'n aanduiding is van jou geseëndheid. So het mense gesê dat as ek 'n goeie lewe leef, dan sal God my seën. En daarom, as ek welvaart in my lewe het, dan is dit doeteenvoudig die gevolg daarvan dat ek gehoorsaam geleef het. Nou weet ons dat in die afgelope 2000 jaar, sedert Jesus hier op aarde geleef het, was die Christene daardie mense wat dikwels finansieel die swaarste gekry het, wat dikwels vervolg is en wat nie 'n kans gekry het om finansieel of materieel suksesvol te word nie. Dink maar net aan al die Christene vandag nog, wat in lande leef waar dit nie wettig is om volgelinge van Jesus te leef nie. Hulle kry nie net op 'n emosionele en spirituele vlak swaar nie, maar dikwels ook op 'n finansiële vlak, omdat hulle volgelinge van Jesus is. Die hele voorkoms van die welvaartsteologie is eintlik 'n relatief nuwe ding, wat in die begin van die 1900s eers deel van ons samelewing geword het. En daarom vermoed ek, as ons teruggaan na dit wat Jesus ons leer oor geld en goed, dan sal ons sien dat Jesus sê, dis nie so belangrik om soveel geld en soveel goed in die lewe te hê nie. Die vraag is natuurlik, is dit dan nou verkeerd om ryk te wees? Ek dink nie dis verkeerd om ryk te wees nie. Om die waarheid te sê, as ek vir Jesus sou vra,
Here, wil u hê ek moet arm wees of wil u hê ek moet ryk wees? Dan vermoed ek die Here sal iets antwoord soos, ek wil nie hê jy moet arm of ryk wees nie. Ek wil hê jy moet genoeg hê. En die vraag is, wat is genoeg? Hier moet elkeen van ons self teenoor die Here gaan sit en vir die Here vra, hoe lyk 'n lewe wat genoeg het? Sommige mense glo ook dat dit sonde is om ryk te wees en verromantiseer op 'n manier armoede. Nou, ons almal weet dat as jy werklik arm is, is dit 'n verskriklike ding. En daarom, as ek bevoorreg is om genoeg te hê, moet ek my finansiële welvaart en dit wat ek besit op so 'n manier aanwend, dat dit tot seën van ander mense kan wees. En wanneer ek nie genoeg het nie, dan nooi die Here my om met dit wat ek wel het, soveel sin in my lewe te ervaar as wat ek kan. Wanneer my agenda van die lewe is om net meer en meer te hê, dan gaan ek sukkel om te doen wat Matteus 6 vers 33 van my vra, wanneer Jesus sê, soek eers die koninkryk van God. Ons weet dat as ons soek na God se koninkryk, dan sal al die ander dinge vanself bykom. Ek hoop dat jy in hierdie volgende tyd kan leer dat Jesus 'n ander lewensagenda daarstel en dat ander dinge vir Jesus belangrik is as vir die wêreld waarin ons elke dag leef. Kom ons bid saam. Here, in hierdie samelewing waarin ons leef, weet ons dat finansiële welvaart en sukses vir baie van ons belangrik is. Ons weet ook dat daar baie mense in Suid-Afrika is wat ongelooflik swaar kry. Ons bid dat U ons sal help om nie ons identiteit te vind in geld en in 'n smagting na meer daarvan en in die dinge wat ons besit nie, maar dat ons al meer sal fokus op dit wat vir U belangrik is en dat dit ons primêre lewensagenda sal bepaal. Amen.